Hierdie Saterdag vat die Springbokke die All Blacks aan in die stad van Goud net voor sononder by Ellis Park. Dit gaan 'n lieflike dag wees met 27 grade, bietjie van 'n windjie wat waai en dit raak koelerig teen die aand, so vat maar daai baadjie saam. Sterkte, manne, wys hulle wie's baas. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Oor die res van die land die naweek het ons die volgende front wat die Wes-Kaap nader, maar hy verswak vinnig, gaan koeler weer inbring en dit bly warm tot baie warm in die ooste van die land. Saam met daai front gaan die wind verseker optel en hy gaan fris tot sterk begin waai hier al langs die suidkus en later die kus van die Oos-Kaap en dit gaan 'n winderige en stowwerige Saterdag wees vir die binneland van Suid-Afrika. Soos daai front ooswaarts beweeg, gaan 'n fris tot sterk suidwestewind teen Sondag versprei al langs die kus van die Oos-Kaap en dit raak ook winderig in dele van Mpumalanga en Limpopo. Daai frontjie verswak vinnig soos genoem, hy gaan meestal wolke inbring en winderige toestande, maar hy kan 'n misreentjie inbring vir dele van die Wes-Kaap en heelwat later al langs die suidkus. En dan teen Sondag gaan dit koeler wees daar in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met ook weer teen Sondag aand ligte reën wat kan val oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Nou dit gaan 'n warm tot baie warm, maar 'n winderige en 'n stowwerige Saterdag wees vir die noordooste met temperature in die hoë 20s en bo 30 grade in Limpopo en Mpumalanga. Teen Sondag gaan daai suidebriesie koeler weer inbring vir die Laagveld en veral dele van Limpopo. Saterdag is dit ook winderig en warm tot baie warm oor die binneland en KwaZulu-Natal. Temperature is rondom 30 al langs die kus. Dan draai die wind 'n suidwes en hy gaan koeler toestande inbring vir KwaZulu-Natal met sonskyn weer Sondag vir dele van die Vrystaat en Noordwes. Dis ook 'n winderige Saterdag vir die Oos-Kaap met 'n fris tot sterk suidwestewind wat sal versprei al langs die kus. Teen Sondag kalmeer die wind darm. Dis 'n koue oggend en later gaan dit 'n sonskyn en 'n matige middag wees. Agter daai koue front gaan wolke inbeweeg oor die Wes-Kaap met 'n misreentjie wat kan val in Kaapstad en later in George. Dit is koelerig teen tye met ook 'n koel windjie wat sal waai. Teen Sondag is dit 'n meestal sonskyndag met temperature wat nou begin herstel, maar steeds koel al langs die kus. In die Noord-Kaap kan ons sien temperature is so rondom 20 grade, maar is lekker warm daar in die noordooste, 30 in Kimberley. Dit gaan winderig wees met 'n hoë brandgevaar in plek en dan teen Sondagmiddag 29 in Upington, na 'n koue oggend 23 in Sutherland. Kom ons loer gou na ons buurlande en Saterdag is dit winderig hier al langs die kus van Namibië met ook 'n baie warm dag vir die kus van Mosambiek, maar heelwat koeler toestande teen Sondag soos daai suidewind inbeweeg en ook sonskyn, droë weer vir Botswana asook Zimbabwe. Teen volgende week Maandag het ons die volgende koue frontjie wat die Wes-Kaap bereik, maar hy gaan Dinsdag en Woensdag ook maar net gly oor die kusgebiede van Suid-Afrika. Ligte reentjies inbring vir die Oos-Kaap en teen 'n Woensdag reën vir KwaZulu-Natal. Maar 'n groot verskil in ons lugmassas volgende week met koeler weer oor die kusgebiede en bergwindtoestande wat sal seker maak dit is baie warm in die weste en steeds warm oor die binneland. Dis 'n koue begin aan jou Maandagoggend vir die binneland met 2 in Bloemfontein en Bethlehem, 8 in Johannesburg. Dis weer 'n lekker warm middag met temperature in die middel 20s. Steeds koelerig Maandag al langs die kus en nou kan ons sien hoe bergwindtoestande sal seker. Dit is baie warm Maandag en Dinsdagmiddag in die weste van Suid-Afrika. Na 'n minimum van 13 in Alexander Bay sal dit styg tot die middel 30s daar in dele van die Namakwa se kus. Middel 20s nou vir die Wes-Kaap is darm warmer en ook so bietjie koeler weer daar in dele van die Oos-Kaap. Wel, dis al van my af. Onweerig mooi weer. Geniet jou dag.